Kom binnen gaan staan, want wie weet waar, ons gaan kleier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan staan, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook kan, alles Pasella. Vanaand kuier Pasella saam met Suid-Afrikaners wat ons naam hoog hou. Paul tref die water saam met die Olympiese swemmer Cameron van der Berg. Hainu ontmoet 'n jong entrepreneur wie se houtstrikdassies die wêreld vol prijk. En ons befaamde opera sangeres Mimi Koetse vier haar 85ste verjaarsdag. South African has won a medal in this event. This world record's in danger, I think. He's done a lot in one big swim. Cameron van der Berg het met 'n wêreldrekord en 'n goue medalje in Londen en 'n silwer medalje in Rio weggestap. Daarby spog hy met die orde van Ikhamanga vir uitmuntende prestasie in sport. Oor die laaste paar jaar het Cameron homself gevestig as 'n ware kampioen, maar ek dink nie mense besef altyd hoeveel werk daarin gaan nie. Wel, vandag gaan ek by hom kuier en maak as ek saam oefen, want ek gaan nie regtig nie. Cameron oefen net op eie bodem en is die eerste swemmer wat plaaslik afgerig is om 'n Olimpiese medalje los te slaan. Behalwe vir baie ure in die swembad, sluit sy oefenprogram ook streksessies en pilates in. Ja, omtrent 'n leeftyd het ons laas saamgewerk het. It has been quite some time. Well, jou lewe het ook baie verander sedertdien. Completely, it's been a whirlwind. I think last time I shot with you, I was still, shall we say, quite a junior, still wet behind the ears, and yeah, we've changed a bit since then. En nou is jy een van die ou manne. I am, don't remind me. So hoeveel ure oefen jy per dag? Yeah, it's a bit rough. I think a lot of people don't always understand that we spend a lot of time in the water. It is my full-time job, and I'm so fortunate to do what I love for a living, but to break it down, we do about two and a half hours in the morning, followed by another hour and a half of gym. We come in the afternoon again and do about 45 minutes of either stretching or Pilates, and then another 2 hours in the pool. So it's a full day, but it's a lot of fun, a lot of laughter, and I have a great team around me. Nou, praat van die span mense rondom jou. So vanuit 'n fisiese oogpunt, wat van Cameron is vir jou besonder? Definitief sy soepelheid, sy bene, sy heupe, sy rug is verskriklik goed aangepas vir swem, en dis 10-10 sy beste eienskap. Maar behalwe vir die fisiese, is hy verskriklik toegewyd, en as hy inkom vir 'n sessie, kom hy werk. Cameron was 'n besige laaitie. Sy ouers het hom op 11 jaar aangemoedig om te begin swem om van oortollige energie ontslae te raak. Min wetend dat hy die sport uiteindelik voltyd sou beoefen. Op watter oomblik het jy besef dat swem jou loopbaan gaan wees? Wel, in 2007 ek het die wêreldkampioenskap gemaak en die bronse medalje gewen. And, I think that was a good point where it was an eye-opener where I decided, you know, okay, I could potentially make a good career out of this. But it wasn't only until about 2008 when I won the World Cup Series and I broke my first world record that I really realized that, you know, I could make a profession out of this. And my dad always said that he'd only give me a couple years, shall we say, on the house after school. And that ended 2006, so I had till 2008 to prove myself, and was fortunate enough that it came at the right time. And here we are a couple years later. And doing all right. Okay, Cameron, ek dink jy's nou reg vir swem. Dankie, Collie. Kom ons gaan swem 'n bietjie. As jong swemmer was Penny Heinz veral vir hom 'n groot inspirasie. Vandag is hy self 'n rolmodel. Met sy sportloopbaan en 'n blokkies maag trek hy heelwat aandag binne en buite die swembad. Cameron, jy gaan 'n bietjie vreemd wees om te vra, veral gegee die feit dat ons nou hierdie broekies aan het, maar kyk, jy het nou die laaste paar jaar tamelik 'n sekssimbool geword. Hoe voel dit? Oh, Paul, ek het amazing, hè? Nee, ek wat vra nie. No, I think, over time it is quite a strange thing to think that people look at you that way, but I guess it's the territory with the sport. Working out for a living does have its pros and its benefits, but yeah, at the end of the day it is a sport and it's my job, and we take it serious. You know, wearing a spiel all day, it is my office, but I like dressing up when I can and looking good. Jy weet, almal is dit eens. Waar wil jy gaan? Mense beskou jou as die perfekte gentleman. Waar kom dit vandaan? Well, ek dink my ouers het my regverig gemaak, en they were always, you know, quite quick to point out what's right and what's wrong, and you know, I think they did a good job trying to bring me up as shall we say, a half decent guy. Die manne het nie verniet hul swembroeke aangetrek nie, en Paul is in vir 'n ding. Paul, is jy reg vir resies?
Maar dit is niet helemaal vernederd. Oké. Oké. Op jullie merken. Gaan! Skaars begin en ek slaat asem uit. Nee, kyk, dis vir my 'n paar wenke moet gee. Ek kan 3 wenkies. Hoe sê jy dit? Wenke. Wenke, ek kan 3 wenke gee. Die eerste een is, I think it's really important to have a really strong dive, nice and high in the air, a lot of power. And the second one is try and go as far as you can underwater because again you're generating a lot of speed from the dive. You continue it and carry it through in the water. And then the third tip would I think just be to try and breathe correctly because a lot of people try and hold their breath for as long as they can and by the time they need a breath, they're gassed and they're done and they don't have energy. And as ek kom by Boslag, ek bedoel, dis nou jou styl. Wat is die belangrikste daar? I don't want to give away too many of my secrets now, otherwise everyone's going to be the world champion. Okay, baie mense dink 'n goeie swemmer moet breë skouers en groot voete, maar wat sou jy sê is die belangrikste eienskappe wat 'n swemmer moet hê? I don't think there is one specific thing that you need to be a world-class swimmer, a world-class athlete, because I might be different to Michael Phelps, to Chad Leclerc, and my weakness might be Chad's strength. So everyone is different and everyone has different body types and sizes, and everybody can be a great athlete. I'll throw for my coach Emil. Yes, Emil. So, wat sou jy sê is die belangrikste eienskap vir 'n swemmer? Ja, dit gaan alles oor die mindset en die mental. Hulle koppe moet reg wees. Jy weet, op die einde van die dag by die groot byeenkomste is almal ewe fiks en dit kom neer op wie die mental ding het op die dag. Okay, ek verstaan dis mental en alles, maar my spiere brand nog steeds in die water. Ja nee, kyk, ek dink jy het nog 'n bietjie oefening nodig. Baie. Ek kyk te lank al sien dit. Ja, Cameron, so baie vir die ander topswemmers is buiteland toe en toch het jy besluit om Suid-Afrika te bly. Hoekom? Dis 'n kombinasie van 'n paar dinge. But the main thing is to be honest is you know, I love South Africa and I've always wanted to stay here. My friends and family here and I feel at home and it's a happy summer as a fast summer. And at the moment now I'm living in Cape Town enjoying it a lot. It is a beautiful city, but I miss Pretoria a bit. Wat dink ons is almal baie bly jy het in Suid-Afrika gebly. Wat geniet jy nog om te doen? Well, I love reading financial books about my future and about how to invest. It's kind of like a bit of a game. So nice and competitive, like swimming, you're always trying to beat the market, try and pick the right winner. And it gives me a bit of brain stimulation outside of the pool. And I'm about to finish my degree next year in financial management, something that I'm very proud of. And I think it's really important for a lot of athletes and young kids to have that academic background to fall on after sports. Behalwe vir die Kaapse skuif, het Cameron ook verjaar tydens 'n skievakansie in Switserland aan sy prokureur meisie verloof geraak. Wat lê nou vir jou voor? Marriage, kids, win the lotto and then no joke. Was my plan ook. But on a serious note, the main reason that I moved down to Cape Town now is that I'm starting a brand new business and obviously there's life after sports. En natuurlik die volgende Olimpiese spele. I'd like to potentially still be there in Tokyo. It is still a big dream of mine and I love representing South Africa. Ja, I think I'll see you soon in Tokyo. Ek hoop so. Ja, ek hoop so. En jy kyk, gras hier is in die water en ons mens. Julle gaan nou verder kyk saam met Heinu in Bloemfontein saam met 'n jong entrepreneur wat 'n besonderse kop vir besigheid het. Na die breek kry Heinu 'n das wat netjies pas en Hemelbesem kuier saam met ons Mimi. Basala. Basala. Strikdasse is terug. Maar as hierdie mode 'n stap verder wil vat, gaan jy vir 'n houtstrikdas, soos die een wat 'n oud koffie student al op universiteit begin maak het. Paul Whitehead het sy honneursgraad in argitektuur by Koffsies verwerf. Hy het vir die snaaksigheid vir 'n koshuisdiner in 2012 vir homself en 'n paar vriende strikdasse van hout gemaak. Dit was egter so 'n treffer dat dit uiteindelik 'n voltydse besigheid geword het. Welkom by my ou kamer, Ali. Wow, so dis hier waar alles begin het. Ek het vir my en my twee beste vriende gemaak en toe dit al getransformeer na wat dit vandag is. En dit was die prototipe. Ja, toe die mense so belang gestel het, dit laat ons heeltemal aangegaan het en tot waar ons vandag toe is. En nou werk jy van jou ouer huis af en jy het dit in 'n hele besigheid omskep. Dit is lekker om te sien hoe iets van so kleins af groei na tot waar ons vandag sit en die mense is al die pad agter ons. Maar kom ons maak 'n strikdas. Ja, asseblief, ek sien enige tyd gaan wys. Toe die koshuiskamer te klein word, het sy pa se motorhuis die nuwe werkswinkel geword.
En jij het houtwerk bij je pa geleerd? Ja, mijn pa van kleins af het ons groot geworden in die hout en hy het baie van die kast in die huis ingesit en van die meubels gemaakt. En so ek het my al met dit groot geworden en nooit nou gedink ek gaan strikdasse lewe van maak teenoor gewone houtwerk net nie. Die eerste stap is om een plank in die geskikte lengte en dikte te sny. En van jou? Dan trek mens eenvoudig maar net die vorm uit. Kan ek ook een maak? Ja, asseblief maak. Hierdie striktasse verkoop nou al in Nederland en jy is nou bezig om te onderhandel met Brittanje hoor. Ons is bezig om te onderhandel vir die UK, nie net Brittanje nie, maar ook die hele UK. Mens kan nie dink dat iets wat hier in Bloemfontein van alle plekke gemaakt word, reg oor die wereld sit. Sny die getekende vorm met 'n figuursaag uit en wees toch versigtig vir die vingers. So, nou kom ons hier na toe en dan skier ons hierdie hout perfect. Ja, nou laat ons allemaal dieselfde vorm hê. Sê vir my, waar kry jy die hout vandaan? Ons kry hout van reg oor Suid-Afrika, dis offcut, dis alles recycled. Ons koop glad nie hout nie en dit is wat dit so nice maak. Daar word net 50 van elke ene gemaakt. Dit is laat daar nie te veel is nie en dis ook om die hout uithardloop na ruk. Monkey see, monkey do. Beslis die perfekte verskoning vir ouens soos ons wat nie 'n strikdas kan knoop nie. Al sy. Ja, yes, nou kan ons dit na my ma binne toe vat. Oh, kom ons gaan. Sy ma en 3 werknemers moes intussen al inspring om in die aanvraag te voorsien. So, hierdie is nou die volgende stap in die produksielyn. Ja, en nou gaan ek dit saam met die lappie sit en dan gaan ek dit met die hand vaswerk. Julle moet verskriklik trots wees op julle entrepreneursseun. Hy is my jongste seun en ek het altyd gewonder, as jy daai 2 groot hande sien, wat gaan daai hande doen? Hy vat vreeslik fyn met dit. En ek het nooit kon dink dat hierdie so suksesvol gaan wees nie. Ons is regtig baie trots op hom. Daar is sowat 63 verskillende ontwerpe en tot op hede het hulle al oor die 3000 strikdasse gemaak. Behalwe vir die aanlynwinkel verskaf hulle tans aan 18 afsetpunte dwars oor die land. My ma het my so baie gehelp en hulle het tot in my laaste 2 weke wat ek moet ingeet, hulle heeltemal die besigheid oorgevat wat regtig baie great was. Dat ek net bietjie kan werk, dat ek my ineersgraad daarom kan kry. Maar ons is gelukkig nou besig om mense te onder ons te kry wat ons nou oplei. En hopelik, as alles goed gaan, dan oor 2 jaar kan ek weer hierdie voltyds doen. Beslis 'n man met 'n plan. Mimi Kurtse het internasionaal bekendheid verwerf nadat sy vir 17 jaar 'n voltydse operasangeres in Wene was. Sy word beskou as een van die beste koloratuursoprane ooit en kon tot 2 oktawe hoër as die gemiddelde mens sing. Mimi Kurtse is beslis 'n Suid-Afrikaner waarop die land trots kan wees. Vir bykans 2 dekades het sy mense in Oostenryk op hulle voete gehad en groot bydrae gelewer vir plaaslike kunstenaars om wêreldsdeure op te maak. Sy was in 1956 die jongste operasanger nog wat 'n permanente aanstelling by die Weense Operahuis gekry het. Sy het in al die mees bekende operas en operahuise dwars oor Europa opgetree. In 1966 het sy die gesogte kamersingering titel van die Oostenrykse president ontvang. Hallo, hallo. Hoorie, ek kom nou net van Universiteit Pretoria se Mimi Kurtse kamer. En daar is vir jou memorabilia, hè? Ja. Maar hoorie, so sê vir my, hulle sê ook, jy gaan so nou en dan en gaan praat met die studente nou daar. Jong, wanneer hulle my uitnooi, jong, gaan hulle nou nie sommer net self praat. Nou, wacht. Sê vir my, wanneer gaan jy nou slag aftree? Van wat? Jy lyk so goed vir wat, ons is nou by 85 hier nou hier. Wat is die resep? Ek weet nie. Ek het die resep nie. Moet ek ook opera sing? Ek dink jy, dis die opera wat my so gehou het, soos wat jy nou sê. Kom, geef my 'n les, gewoon net 'n vinnige les. Wat kan ek doen? Ek sê sê wat. Wees gelukkig. Sien jy met smile. Precies. Mimi het in 1973 permanent na Suid-Afrika teruggekeer. Sy het ook 'n Afrikaanse album vrygestel met treffers soos Heimwee en O Boereplaas. Hoe het sien weer die son op die maan?
Maar op die kruin van jou loopbaan het jy besluit om terug te komen naar jou vaderland toe. Wat het dit geïnspireer? Man, ek was toe al 20 jaar oorsee, jy weet. Okay, ek het nou altyd kom kuier hier so ook ons so, maar ek het te moe geword. Ek wil toe nou huis toe gekom. Want dit was lekker om hier te wees by my ouers en by my. Ach, by my mense wat vir my iets beteken. Dit was my baie lekker. En jy word beskou as volksbesit in beide die lande waar jy gebly het. Maar waar lê jou hart? Natuurlik lê my hart hier by my vaderland. Maar as ek nou wil praat oor musieke goed, dan is het maar in Wene, jong. Wene was allemaal iets fantastisch. Het was een ervaring wat absoluut uniek is. Mimi heeft twee kinders, Mia en Werner, as ook drie kleinkinders. Mia en haar twee woelwaters, Daniel en Sophia, kuier vandaag samen bij oma. Mimi, wat is die lekker deel van oma wees? Ach man, wie jy, laat jy kan maar bederven soos jy wil. Jy is een oma, en dis wat lekker is. Julle tweekies, sê vir my, is het lekker om bij oma te kuier? Dis baie lekker. Sy geef ons baie sweets, sy bak vir ons baie lekker cookies, en as ons mag op haar bed spring. Sophia, die klink vir my soos 'n leeg story, is het? Ja, dis waar. En toe ons klein was, en my ma was besig in die kombuis, dan sing my oma vir my en my sussie liedjies. O, dan sy sing vir hulle FHK liedjies. Nou Mia, hoe was het om saam met 'n ikoon groot te raak? Man, nou is sy eintlik vir my meer van 'n ikoon, maar toe ek groot geword het, was sy maar net my ma. Ek het tog seker blootstelling gekry in die opera wêreld en die teaterwêreld wat ander kinders nou nie het nie, want ons het baie keer in konserte agter die verhoog gestaan en kyk of as sy opera gesing het, vir agter die verhoog gestaan en wag, wat spesiaal was. Maar andersins was sy maar net 'n doodgewone liefdevolle ma gewees, ja. Wat is die waardevolste ding wat jy wegneem van jou ma? My ma het altyd vir my gesê, jy weet, dit gaan nie net oor geluk nie. Jy moet hard werk en jy moet gereed wees vir as daai geluk na jou pad toe kom, dat jy dit kan aangryp. Maar ook later jare, sy ons groot gemaak het. Dit mens, ek dink dit is my enige dogter, besef dit eers as sy haar eie kinders het. Jy weet wat se waarde ouers tog in jou lewe speel en wat hulle vir jou leer en daai waardesisteem, dink ek, is maar van die belangrikste dinge wat ek by haar ook geleer het. Een van Mimi se groot vriende is John Roos of meneer Unisa musiekeksamen, soos hy ook bekend staan. Hy spog met 'n loopbaan van 40 jaar as musiekeksaminator en kompetisiebeoordelaar. John, hoe sal jy Mimi as persoon beskryf? Sy is 'n hele pakket. Fotogeniese voorkoms van 'n filmster en sy het 'n charismatiese persoonlikheid en dan is sy geseën met hierdie besondere unieke koloratuurstem. Maar dit sou alles niks help nie as sy nie die ambisie gehad het en ook deursettingsvermoë om die loopbaan te volg wat sy in Europa wel gevolg het. Maar wat vir my nog verder van Mimi tref is dat sy is lief vir haar taal Afrikaans. En die ding is met Mimi, sy sing nie net met haar stembande nie, sy sing uit haar hart uit. Nou ek het tussen die lyne gehoor, jylle is kan maar nie meer so konsert fiksie, maar Mimi, ek kan nie vir jou kom kuier hier binne in jou huis en dan is die gladde konsertie. So ek het vir Koert, die beskermheer van die Kantare kinderkoor, en ek het gevra dat hy vir ons ietsie kan doen, is dit okay? O, dit is een lekker verrassing. Dit is fantastisch. Baie dankie. Dit is baie lekker. Rudolf, wacht een beetje. Mimi, kom sing bietjie saam met ons. Was ons altyd jou lied gewees. Maar probeer. Ja. Na die breek sing ons saam met Mimi en die Kantare kinderkoor. Basala. Brava. Ai.
Mimi, dit was daarom heel mooi. Ai. Ek het nou nie gehoor nie. Vir jou 85ste verjaarsdag kan ons dit nie net so los nie, kan ons. Daarom het ons vir jou 'n verrassing gebring. Die Kantare Kinderkoor gaan nou vir jou 'n verjaarsdagwens doen. Wees gelukkig aan die Mimi, omdat jy verjaar. Mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Prachtig. As ons na die kinders so kyk en dan wil ek jou terugvat na jou kinderjare toe. Wat was so aangrypend daai tyd van opera musiek? Man, laat ek jou eers sê, ek het twee broers gehad wat 12 en 14 jaar ouder as ek was. En die een wat 12 jaar ouder as ek was, was 'n fantastiese pianis gewees. En toe het hy nou altyd huis toe gekom met 'n plaat en dan het hy dan vir my die goed gespeel van Erda Zak en Agman Klomp, Gali Kurtzi en al hierdie verskillende sangeresse. En dan het hy gesê, luister nou mooi. En dan later is ek dan nou, sê hy, jy ken nou al die woorde een bietjie. Kom, ek speel en dan sing jy. En dis nou maar soos wat het begin het by my. Moderne musiek. Is dat goed waarvan jy hou en genres waar jy glad nie van hou? Moderne musiek. Maar nou is goeders waarna ek kan luister, wat nogal nie sleg is nie, ek moet sê. Maar oor die algemeen is ek maar nie. So jy my nie eintlik daar kry nie. Is dit die baie dromme wat gespeel word of wat? Nee, ach, wat is alright. 'n Boek getiteld 'n Ween uit Suid-Afrika is ook oor Mimi in Oostenryk vrygestel. Daarby is die roos wat na haar vernoem is na Oostenryk uitgevoer en in die Weense stadspark geplant. Daar is selfs in 2002 'n ster na haar vernoem. Nou, jy het twee doktorsgrade al gekry, maar ek hoor daar's 'n titel wat jy op die trotste is. Is die kamersangerin, sê ek het reg, of iets soos dit? Kamersangerin. Dit is net eenvoudig wonderlik. Dit is vir al die rolle wat jy gesing het en wat jy gedoen het in musiek. Dit is die titel wat almal eintlik wil kry in Europa. Maar ek moet jou eerlik sê, hierso was ook dan wonderlik om te gesing. Nou, as jy oor kan kies, sou jy dieselfde paadjie stap? O, definitief. Nee, definitief. Sy is Oostenrykse kamersangerin, maar sy bly ons se Mimi. En iemand waarop ons kan trots wees, veral nou op die voorrand van haar 85ste verjaarsdag. Tot volgende keer speel ons uit met nog 'n beder van die Kantare Kinderkoor. Pan is angelic.